Waarheid is vir my een van die heel eerste voorwaardes. Omdat die hele kwessie van egbreek so in leuns gevul is daar nie 'n kwessie. Daar's nie eers 'n sprake van restaurasie as daar nie volkome, absolute, relentless waarheid is nie. Dit moet 'n naakte, onbeskaamde, vreeslose waarheid is wat dit gaan genees. Niks anderste as die waarheid. Die diening leef die volle waarheid en niks anders nie. Is my ook 'n kwessie van dat baie keer sal mense vir my vra, ja, die man byvoorbeeld wil weet, sê nou maar, of kom ons sê maar die vrou, maak nie saak hoe jy dit omdoen nie, maar kom ons sê die vrou het nou verval in egbreek, en die man vind nou uit, en nou wil hy weet waar het gebeur, hoe laat het gebeur het, en sovoorts. En baie mense vra vir my, uit 'n terapeutiese oogpunt, is dit nou nodig? Ja, maar gaan dit nou nie vir die ander persoon baie erger maak nie? Nee. Wat gebeur vir die persoon wat aan die ander kant staan, die persoon wat nie oortree het nie? Vir jou om genesing van jouself te kry, is hierdie verskriklike groot vraag hoekom en waarom. En jy meet en jy weeg en sovoorts. Nou, die probleem is dit, as jy nie waarheid het nie, het jy niks om teen te staan nie. Jy het nie iets om teen te meet, teen te weeg of iets nie. So alleen ek die rou, lelike waarheid, al is dit hoe sleg, gee vir jou 'n barometer, gee vir jou 'n wegspringplek, al is dit hoe verskriklik, om ten minste te begin deel met jou deel van die restaurasie. En wat ons baie keer ook sê is, daar's elke paartjie hang ook van verskillend af. Partykeer sal 'n sekere persoon net sê, maar ek wil nie daai detail weet nie. Want dit is hoe daai persoon met die trauma deel, en 'n ander persoon sal weer sê, maar ek wil weet. En die kwessie is, jy moet die stappe volg, wat dit ook al gaan nodig wees, kan ek dit so sê, wat dit ook al gaan kos om die slagoffer uit dit uit te kry, that's what it's going to cost. Het ons mekaar. En sê, ja, maar dit is nou ek het so, ek gee nie om nie. As dit gaan wees wat hierdie as ek nou praat van 'n oortreder en 'n slagoffer, as dit die slagoffer nodig het om tot haar vrede of sy vrede te kan kom, aanvaarding te kom, genesing te kom, en hy wil hierdie detail weet, of hy wil dit weet, of so en so, dan moet hy uit daai detail gaan vir sy onthaal. Of nie. Ek dink vir my, is iets wat verskriklik hartseer is dat die verskriklike selfsug aan die kant van die oortreder. Jy sou nou dink, jy het dit wat selfsug het, jy soort van die prys gekry. Ek meen, jy het alles het gaan oor jouself. Jy het liefde gesoek wat jy nie kon kry nie vir jouself, en dan in die huwelik, wanneer ons dit nou probeer regmaak, dan fight jy nog steeds vir wat jy wil hê. En wat jy nie bereid is om te gee nie, wat jy nie bereid is om op te offer, en wat jy nie bereid is om te sê nie, wat vir jou sleg is. Ek meen, en so 'n groot deel van die genesing is hierdie waarheid waar mens bereid is om te sê, ek is bereid om myself bloot te lê. En as dit nie by dit kom nie, is genesing baie moeilik. Tweedens, waarheid is, jy moet alle kontak breek op alle vlakke, fisies, emosioneel en geestelik. Dit is vir my van die moeilikste goed wanneer ek mense help wat in buite-egtelike verhoudings betrokke is dat daai tydperk van die laaste kontak breek met die derde persoon, wat dit finaal verby is, en dan die bou en die restaurasie van die nuwe verhouding. Om die huweliksverhouding weer te laat werk. Daar is niks so sleg as daai eerste waarheidsoomblik, wanneer die slagoffer uitvind, my man was betrokke in 'n buite-egtelike verhouding, maar hy breek dit nie. Hy beëindig dit nie. Hy stop dit nie. As jy nou dink, hel, voor dit is al klaar hel. Nou die hel, om met die onsekerheid saam te leef. Ek weet of my man of my vrou nou. So, kontak breek is 'n voorwaarde. Daar is nie 'n manier dat ons kan begin eers. Jy kan nie die eerste tree aan restaurasie gee, totdat kontak breek nie plaasgevind het nie. Want nou restaureer jy vir 2 weke, nou is daar weer kontak.
Jy gaan nie 2 weke terug nie. Jy gaan 4 weke terug. En die seer en die trauma van die verhouding, omdat daar nog nie regtige kontakbreek was. Wat jy vergeet, baie keer het mense die wil om kontak te verbreek, maar die mag is so sterk. Jou liggaam en jou emosies het 'n language, het 'n memory wat dit trigger. En dan is onthou, ons praat hier van verslawing. Onthou julle daai lovesick, jy kan amper nie anders as om te wil teruggaan nie. En dan wil jy mos nou 'n bietjie simpatie hê. Die waarheid is, wanneer daardie oomblik oor jou kom, ek kan nie, ek wil nie, is om dan in waarheid na jou maat te draai. Wat Hannie vroeër gesê het, daai naked and unashamed, not ashamed, om te sê, ek dink dit is net een van die grootste waarheidsoomblikke wat daar kan wees, om te sê, ek is nou swak, ek wil nou kontak maak met hierdie persoon met wie ek oortree het, maar julle, dit sal een van die bevrydendste oomblikke wees vir jou en jou maat, om te sê, hierdie is nie meer my addiction nie, hierdie is nie meer my fout nie, en om langs jou maat te gaan staan en sê, hierdie is ons oortreding, hierdie is ons fout, hierdie is ons stryd, hierdie is ons pad, om jou maat so te hulp te snel, en wat jy nie weet nie, is, die oomblik wat jy as oortreder met daardie persoon kontak maak, al is jou intenties om dit te breek, there is a spiritual transference, van die goed wat hy nie meer, of sy nie meer gedeel het nie, wat weer, al het jy al 2 tree weggestap, op jou kom sit, en jou 5 tree terugvat, en daarom die gevaar, don't do it. Al was daar nie eers seksuele kontak nie, is daar emosionele en wat is verbintenis? Memory, geestelike verbintenis. So vir daardie rede, moenie kontak maak nie, vir my kontrak. Don't entertain it. Dit beteken ook dat alle triggers wat kontak en memory kan trigger, moet verwoes word. Ou foto's, ou selfoonnommers, alle kontak, enige geskenke wat gegee is, alle kontak op alle vlakke moet verwoes word saam met jou maat. Dis deel van jou maat se terapie om dit saam met jou te doen en deur daai genesing te kan gaan. Hou alle gedrag openlik, en dit is wat baie moeilik is vir so 'n oortreder, is dat hy nou skielik alles moet vertel, waar hy gaan, wie hy gebel het, met wie hy gepraat het, wat hy doen, want uit die aard van die verhouding is daar nou wantrou, en is daar agterdog, en dit is baie belangrik om dan die skuif te maak en te sê, van nou af gaan ek alles met openlik doen, ek sal alles moet verklaar as te ware. Eendag met 'n man gewerk, wat 'n buiteegtelike verhouding was, en sy vrou het regtig so moeite gedoen om dit te laat werk, en sy het so hard probeer, en so moedig gewees in haar stryd om haar man weer te vertrou, en op 'n stadium, jy weet, as sy net vra, sy is nog nie eers dat sy nou om verdink of enigiets nie, sy sou net vra, weet, waar was hy vanmiddag, net omdat sy wil weet waar hy was vanmiddag, nie omdat sy agterdogtig is nie, dan spring hy op sy perdjie, en dan is hy ontstel, en weer eens, dan kan jy kan nie maar lekker verstaan, hoe is dit moontlik dat die persoon wat oortree is, hierdie reaksie het nie, want as jy dit mos nou wil regmaak, is dit deel van die regmaakproses, en as jy nou ooit enige dwelmverslaafde gehelp het, een van die beste maniere om 'n dwelmverslaafde te help, is om daai persoon die mag te gee om homself te laat toets. Want die toets wat hy by die dokter laat doen, is sy bewys, is sy identiteitkaart om te sê ek is genees. Dit word deel van die terapie om as te ware te kan bewys ek is genees. Hier's my sertifikaat, ek is skoon. Julle kan my maar toets. En dit word as te ware die bewyse van die herstel van my eie menswaardigheid om terug te tree. En daarom is dit so dwaas om nou weer te probeer toehou, terwyl jou oop wees, jou eintlik bewyse gee om jou maat te help om weer te vertrou. Eerlikheid met God, jouself en jou maat. Hierdie eerlikheid is 'n geloofstap.
Want jy het vir so lank gejok. En daar's 'n groot deel van die seer wat jy nou weet jy jou maat maak. So jy wil nie weer jy wil nie jou maat weer seermaak. Maar dit is wat Hanlie vroeër van gepraat het, is om in 'n liefdesverhouding, in 'n gehuweliksverhouding by die plek te kom waar liefde nou 'n emosie is. Ons is nie nou by daai liefde van die drang nie. Ons is nou by goddelike liefde. En goddelike liefde sê ek kies om jou te lief te hê terwyl jy nog in jou sonde is. En dink net aan jou huweliksmaat. As jou huwelikmaat bereid is om na ander te werk en jou lief te hê terwyl van jou ten spyte van jou sonde. Dink net aan die genesing en die groei en die wonder van liefde wat in jou huweliksmaat plaasvind. Wat se mag jy vir hom gee om jou te kan lief hê in jou sondigheid? Kan jy sien hoe draai ek dit om? In steede van ek maak my maat seer. So daarom kan ek nie met hom eerlik wees nie. Deur eerlik te wees, bemagtig, jy gee vir hom weer magtig. Jy's besig om jou maat weer die man of dan 'n vrou in die verhouding weer te maak en so magtig deur eerlikheid. Oor Facebook, so baie mense het versies en goedjies daarop, which is fine, die woord van God staan, hy het krag op sy eie. Maar weet jy wat, ek het net gesien, as julle na ons Facebook gaan, en ek was heeltemal teen dit, want ek is een van die mense wat nou nie vreeslik in die technology belangstel nie, en ek het ook die gevaar gesien, so ek was abstain, los het uit, dan is ons veilig, en Jan het my anders oortuig, maar ek gebruik Facebook, en die van julle wat op ons profile is, sal het weet, slegs om woord te gee wat die Here aan my rema gemaak het, en ek sit dit daarop, en ek sal iets daarvan getuig. En dan kan dit 'n wonderlike tool wees. Weet jy wat, ek vat nie eers 'n versie wat ek gelees het sonder om iets daaroor te sê wat rema vir Chantal is nie, want dan raak dit 'n getuienis. Help nie eers om net 'n versie wat sporadies opkom daarop te sit nie, want dit sê nog nie iets van wie ek is nie. As jy 'n vers daarop wil sê, sê wat dit vir jou beteken. Sê wat dit waarheid vir jou gedoen, dan raak dit 'n getuie. Dis 'n stelling wat ek by Hanlie geleer het, reckless abandonment of self. Dis wat dit gaan kos. Ek hou van daai woord, reckless abandonment of self. Die daad van egbreek is 'n groot selfsugtige daad. En dit gaan 'n groot stuk onselfsugtigheid kos om genesing en restaurasie te kry. Weer lê elke lewe met waarheid in jou gedagtes. Hierdie is 'n oefening, dis 'n proses wat jy gaan moet volg. In terapie sal ons letterlik, wat ek sal doen is, met 'n persoon 'n pad begin stap en elke die leen van my huwelik is 'n mislukking. Ons het nooit goed gekommunikeer nie. Is dit waar? Is dit regtig die waarheid? Hoekom is dit die waarheid? Wat het jy by daai waarheid uitgebring? En deur elke leen in die proses wat jy gevolg het, die gedagteproses, onthou daai regverdiging wat ek in die begin vanoggend gewys het, om elkeen van daai regverdiging te vat, lyn vir lyn, en met die waarheid daarmee te deel, en deur die waarheid vervang jy die leuen en bring jy lig.